laat slaper is hierdie. Kom julle kinders, opstaan, opstaan, opstaan. Dis 'n maandagmôre net voor 5. Ek moet myself uit die bed uitdryf van das werk. Dit is al daar weer tyd. Op 'n live noot kom my aangebril soos 'n horror movie waar 'n cherries gehonder vleis. Kruip jy my reg raad op. 'n 1400 vir 'n service, ja, ek gaan hom mooi deur en sien al sy woesjes is daar en sy viel. En sy viel eindlik. Ja, hier die bakkie eet my deur mekaar, elke deel van hom is verbygaar. Waar hy staan is daar een oeliko, en die hele blerrie dag het hy my opgehoor. Hy laat my dink aan een stikkende snaar, of een dronkie. Wat getik was in die local bar. Ik eet minder as 2 mil oor. Die helfte van sy sambouwde het verloor. Maar dis 1400 en hy rui nog steeds. Sy duf begin soos een kanarie sing, vooral as jy 2de rat in bring. En hy begin traction kry. Ja, hier die bakkie eet my deur mekaar, elke deel van hom is verbygaar. Waar hy staan is daar een oeliko, en die hele blerrie dag het hy my opgehoor. Hy laat my dink aan een stikkende snaar, of een dronkie. Wat getik was in die local bar. Sy daad bereid er overviel. Ons moet langs achter rijl met sy spaarwiel. En sy plakkaps is 3 mil uit. Sy plakdrade is te kort. Die alternator het in die blok geshort. Maar is sy 1400 en hy rij nog steeds. Ja, hier die bakkie eet my deur mekaar, elke deel van hom is verbygaar. Waar hy staan is daar een oeliko, en die hele blerrie dag het hy my opvol. Hy laat my dink aan een stikkende snaar, of een dronkie. Wat getik was in die local bar.